Essa tijd is nou. Ik zie het in die mensen. Ik voel het in de lucht. Essa tijd is nader. Misschien is het nou. Essa tijd is nader. Of misschien is het nou. Van ik voel het in die lucht. Valse profeters uit om die mens te verleiden. Mens is de kerk om bezigheid te bedrijven. Nazi's staan op die nazi's en dit gebeurt nou. Kinders staan op die lauwers en dit gebeurt nou. Yeah. Ons het meer vijandskap onder mekaar als liefde. Ons is meer divided as wat ons moest bij mekaar gewees het. Daar is meer oorlog as wat daar moet peace gewees het. En dis hoekom ek sê, ek voel het in die lucht. Essa tijd is nader. Ek voel het in die lucht. Essa tijd is nader. Ek sien het in die mensen. Ons sê dat ons een God dien, maar hoekom is daar so baie kerke? Ons sê dat ons een God dien, maar hoekom verskil ons so baie? Ja, redeneer ryder, as wat ons moet ooreengestem het. Stry oor wie die ware God dien en wie die valse God dien, ja. Vader, Vader, wys ons die waarheid. Vader, Vader, maak ons net bewus. Kinders kry kinders en dis hoe jy dit voorspel het. En dis hoe kom dit voel vir my. Essa tijd is nader. Ek voel het in die lucht. Essa tijd is nader. Essa tijd is nader. Ek sien het in die mensen. Ek sien het in die mensen. Essa tijd is nader.